Ons lees die oordeenking vir 29 April uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die titel vanoggend is Die vreugde van liefhê. Ons teksvers kom uit 1 Korintiërs 16 vers 14. Laat alles by julle in liefde geskied. Geen aspek van ons lewens of geen verhouding mag sonder God se liefde wees nie. Wanneer die kleinste eenheid in ons gemeenskap, naamlik die gesin, se onderlinge lede deur hierdie liefde aan mekaar geweef is, val die ander dinge ook in plek, soos respek en gehoorsaamheid, nederigheid, dankbaarheid en sagmoedigheid. Soms word daar ongesonde klem op dinge soos 'n familienaam of familietrots en tradisies gelê. Dan raak dit ons teenoor julle. Die gevaar is dat die gesin eksklusief raak en dat buitestanders hulle ontuis in die gesinsgeselskap voel. Hulle ervaar dat hulle eers hulle spore moet verdien, hulle self op een of ander manier moet bewys voordat hulle in die geslote kringetjie toegelaat word. Vir die Here gaan dit nie oor mensgemaakte kriteria en sigbare dinge nie, maar oor saam wees en lief hê en omgee in daardie onvervangbare kringetjie wat 'n mens gesin noem. T.S. Eliot skryf hieroor: Daar is geen woordeskat vir liefde binne die gesin nie. Liefde wat ingeleef is, maar nie stip betrag word nie. Liefde in wie se lig alle ander dinge fyn buitelyne kry. Die liefde wat woorde laat loskom vir elke ander liefde. Hierdie liefde is stil. Ons moet hierdie liefde, waarvoor daar nie genoegsame beskrywende woorde bestaan nie, najag. Dis nie 'n liefde wat styf vashou en uitsluit nie. Nee, dis 'n liefde wat deure oopgooi en mense nader wink en welkom laat voel. Dis die liefde wat God van ons as sy huisgesin verwag. Here, ek wil mense innooi tot in die hart van u huisgesin. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.